JMath. Welkom by die graad 11 hoofstuk vir vergelykings en ongelykhede. So as jy al hierdie video's kyk, gaan ons jou deurvat met elke tipe vraag wat jy kan verwag en stappe hoe om dit te doen, tips om dit makliker te doen en so dit is ongelooflik belangrik hierdie hoofstuk. Van nou af tot aan die einde matriek gaan elke vraestel wat jy doen begin met so 4 of 5 somme uit hierdie hoofstuk uit. En dit word nie weer in matriek bespreek nie, so as jy kan, let baie goed hierop en kom terug na die video's toe en die oefeninge soveel as wat nodig is, want hierdie is baie keer die eerste 20 punte van jou matriek eindvraestel kom uit hierdie hoofstuk uit. So ek hoop alles maak sin. Gooi vir my 'n comment, vra 'n vraag as jy vashak. Ek wil baie graag hê jy moet hierdie verstaan, want dit gaan die volgende 2 jaar baie makliker maak vir jou. Vierkantsvoltooiing. Nou, goeie nuus, slegte nuus. Slegte nuus is baie mense hak vas by hierdie konsep net oor die groot naam en dink dit is verskriklik moeilik. En dan kyk hulle na 'n voorbeeld of 2 en dan dink hulle is nog moeiliker. Goeie nuus is dis eintlik regtig maklik as jy net die resep volg. En ander goeie nuus is dit word regtig nie baie gevra verby die eerste kwartaal van graad 11 nie. So kom ons spring in en ek hoop dit is vir jou maklik na hierdie video. Nou hoekom doen ons vierkantsvoltooiing? Vierkantsvoltooiing het alles te doen met om een vergelyking, so die kwadratiese vergelyking wat in standaardvorm is, oor te skryf in 'n meer bruikbare vorm as ek veral kyk na parabole of maksimums en minimums. So jy kan nou hier sien, links is daar die standaardvorm. Ons wil dit net gaan oorskryf in die draaipuntvorm van 'n parabool. Nou aan die begin van graad 11 maak dit nog nie regtig veel sin nie, want jy het nog nie daai regterkantse formule baie gebruik nie. Maar sodra jy by funksies kom, gaan jy baie gewoond raak aan daai formule. Nou, wat help die twee verskillende formate van hierdie vergelyking vir ons? Die linkerkantste een, as jy kyk na 'n parabool, sê vir jou wat is die y-afsnit van 'n parabool. So die c-waarde verteenwoordig daai y-afsnit. Baie kere soek jy eerder die draaipunt en veral in hierdie somme in hoofstuk 1 wil hulle net weet wat is die maksimum en die minimum of wat is x by die maksimum. En dan as ek dit oorskryf in hierdie ander formaat gaan P en Q vir my dadelik kan sê waar is die maksimum en minimum of wat is die maksimum of minimum. So dis hoekom jy vierkantsvoltooiing doen, maar sodra jy funksies gedoen het, is daar ander maniere om ook die draaipunt te kry wat dit ook baie makliker maak. Kom ons doen 'n paar somme en gaan deur die stappe en dan gaan hierdie vreemde konsep baie meer sin maak. Kom ons begin eers met 'n maklike voorbeeld. Nou moenie skrik vir al die stappe nie, ek het dit net uitgeskryf sodat jy dit kan leer, maar sodra jy dit 'n paar keer gedoen het, is dit eintlik heel maklik. So ek gaan die som doen en die stappe bespreek soos wat ek dit doen, anders gee ek nou vir jou 'n lesing aan die begin en ek verloor jou. So eerste stap, maak seker die A-waarde is 1. In hierdie voorbeeld wat ons doen, is die A-waarde 1. So ek is fine, ek kan verby stap 1 gaan. Nou, kyk baie mooi, hierso is die A-waarde, as ek hom nie sien nie, is dit 'n 1. Daarso is my B-waarde en daarso is my C-waarde. Nou in vierkantsvoltooiing gaan alles oor die B-waarde. So kry so gou as moontlik jou vergelyking in standaardvorm en kyk wat is die B-waarde. So kom ons doen stap 2. Ek kan sien A is klaar 1, so ek hoef niks daar te doen nie. Ek gaan net daai weer oorskryf. Nou gaan ek stap 2 doen wat hulle daar vir my sê. Maal die B-waarde met 'n half en kwadreer dit. So ek gaan hierso sê 'n plus hakkie 'n half maal minus 6, ek gaan hom so net op 1 sit, kwadraat. En die res van stap 2 sê maar plus dit en minus dit. So minus 'n half maal minus 6 kwadraat en daar was nog 'n plus 6 gewees wat my c-waarde was oorspronklik. OK, daar's hy. Dit is stap 2. Stap 3. Sit die eerste 3 terme in hakkies en faktoriseer dit. So ek praat van daai 3 terme en faktoriseer dit. Maar nou kyk die tip. Ons weet ons wil by 'n formaat uitkom met 'n hakkie kwadraat. So jy kan dit al klaar skryf. Daai gaan altyd 'n x wees. En dan skryf jy net jou oorspronklike B-waarde se teken en jy halveer dit. So ek kan daarso al klaar 'n minus 3 gaan insit daarso. En nou gaan ek net kyk wat gebeur na die groot hakkies en dan gaan dit net neerskryf. So 'n half van 6 gee vir my minus 3. Kwadreer dit gee vir my 9. So minus 9 plus 6 en die finale antwoord hierso is x minus 3 in 'n hakkie kwadraat minus 3. So stap 4, onthou om die hakkie te kadreer en die res te vereenvoudig, soos ons nou gedoen het. En dan as daar 'n A-waarde was, ons gaan nou 'n moeiliker een doen, dan gaan ek vir jou wys. Onthou net om dit in te maal. So okay, wat beteken hierdie? Want die vrae in jou oefening vra nou vir jou,
Het dit 'n maksimum, het dit 'n minimum? Wat is die maksimum, wat is die minimum en waar is dit? So, baie belangrik, jy kyk na daai teken. Is dit 'n plus of 'n minus? As daar niks staan nie, is dit outomaties 'n plus. Wat beteken daai plus of minus? 'n Plus beteken as hierdie 'n parabool was, is dit 'n positiewe parabool en 'n positiewe parabool het altyd 'n minimumwaarde. As dit 'n minus was, is dit 'n negatiewe parabool en hy het altyd 'n maksimumwaarde. Okay, so memoriseer net daai en dit gaan nie verander nie, daar kan nie goeters wees wat dit moeiliker maak nie. As jy daai twee ken, baie maklik. Okay. So, as ons nou kyk na die volgende vraag oor hierdie spesifieke voorbeeld, dan kan ons nou sê sy vorm, ek kan sien dis 'n plus, so sy vorm is positief. En 'n positiewe grafiek het altyd 'n minimum draaipunt, so nie 'n maksimum nie. So die waarde van die minimum is -3. Ek kyk na die Q-waarde hierso en dit sê vir my hoe hoog of hoe laag is daai draaipunt. En dit gebeur as x gelyk is aan 3. Nou om dit te sien, kyk ons na die binneste waarde, die P-waarde. En om dit net makliker te maak, kan jy sê, okay, so die hakkie is x minus 3, ek stel dit gelyk aan 0 en dan sien ek maar x is positief 3. So onthou altyd as jy werk met die P-waarde of enigiets in die hakkie by x en hulle vra vir my 'n vraag oor funksies, dan is dit altyd die teenoorgestelde teken van wat ek kan sien. Nou wat hierdie ene moeiliker maak is my A-waarde is nie 1 in hierdie geval nie. So as ek nou stap 1 doen, moet ek eers die A-waarde gaan uithaal as my gemeenskaplike faktor. So ek gaan -3 uithaal. En baie belangrik hierso, dit maak nie saak of hy perfek kan indeel in die ander terme nie. Die stappe vir vierkantsvoltooiing sê jy moet hom uithaal. So hierdie gaan nou -7 gedeel deur -3 wees vir my B-waarde. So dis glad nie 'n lekker getal nie. En dan plus 20 op -3. Okay, nou vereenvoudig daai net so 'n bietjie dat ons kan sien wat is die B-waarde in hierdie geval. So ek gaan die -3 daar hou. X kwadraat. Daai word dan 'n minus gedeel deur 'n minus word 'n plus, so 7 op 3x. En dan gaan ek net 'n spasietjie los en daar sal my 20 op 3 gaan sit, maar 'n plus gedeel deur 'n minus is ultimately 'n minus. Okay, nou kan ek oorgaan na stap 2 toe. So my B-waarde in hierdie geval is daai lelike breek daarso. So ek moet nou die helfte van dit kwadreer en by plus en minus. So ek gaan skryf plus 1/2 maal 7 op 3 kwadraat minus 1/2 maal 7 op 3 kwadraat. Okay, daarso is stap 2 nou gedoen. So nou stap 3, ek moet die eerste 3 terme gaan oorskryf in 'n hakkie. Nou onthou die tip wat ek vir julle gegee het. Okay, so ek kan klaar die blokhakkie daar maak. Ek weet hierdie gaan altyd 'n x wees en ek weet ek kan 'n kwadraat daarso sit. Nou die tip sê sit x in dieselfde teken as b, kan jy gaan neerskryf en dan halveer ek die b-waarde. Nou die helfte van 7 op 3 is actually 7 op 6. So ek weet dit gaan 'n plus 7 op 6 wees in daai hakkie. As jy onseker is, kan jy daai hakkie wat ons gekwadreer het in die vorige stap, jy dit net intik in die kalkulator en dan gaan vir jou sê dis 7 op 6. En die res gaan ons nou net vereenvoudig sommer met die hulp van die kalkulator en ons gaan daarso sien dit is 49 op 36 minus 20 op 3. Okay, so nou onthou om die hakkie te kwadreer en die res te vereenvoudig. Ons het nou stap 4 gedoen. Nou kan ek vir die laaste stap net die -3 gaan terug inmaal en wat ek dan gaan kry is -3 x plus 7 op 6 kwadraat en as ek daai laaste twee terme in die kalkulator sit en dit maal met -3, kry ek 289 op 12. Daar's hy. Daar het ek die vierkant voltooi. Nou moet ek net hulle vragies antwoord. Het hierdie 'n minimum of 'n maksimum? Ek kyk na die heel voorste teken, dis 'n minus. So hierdie is actually 'n sad face parabool. Dit het 'n maksimum van 289 op 12. Okay, of ek kan net sê dit is 24,08 as ek dit net bietjie beter laat lyk, want op 'n grafiek gaan ek nooit weet waar is 289 op 12 nie, maar ek gaan weet waar is 24,8 as ek op die y-as gaan soek. En ek weet hierdie maksimum kry ek as x gelyk is aan -7 op 6. Daar's julle, dit lyk weer eens complicated, maar as jy net die stappe volg, is die antwoord nie te moeilik om by uit te kom nie. Kom ons doen nog 'n paar voorbeelde. Nou ietsie wat
redelik confusing is dit wat julle nou reeds gedoen het nie 'n is gelyk aan gehad nie, en dan tel daar 'n sekere stel reëls. Maar partykeer gaan die somme vir jou sê, los hierdie op deur vierkantsvoltooiing. En dan lyk die reël so klein bietjie anders. Die stappe is redelik dieselfde, maar die A-waarde is nou waar die groot verskil gaan inkom. So, ons gaan na hierdie om die video af te eindig, gaan ek 'n baie moeiliker voorbeeld doen, waar ek vir julle die stappe gaan uitskryf, maar vir hierdie kom ons doen dit net soos wat dit hierso staan, want hierdie is redelik maklike goedjies. Wat klein bietjie anders is met hierdie, is ek wil die A en die B waarde wil ek aan die linkerkant hê, maar die C waarde wil ek actually aan die regterkant hê. So ek gaan hierso sê x kwadraat plus 8x, net myself 'n spasie los, en dan die 15 gaan ek net oorvat. Nou gaan ek die helfte van die B-waarde kwadreer, maar ek gaan dit aan al twee kante bytel. So dis al klaar 'n verskil van die vorige een as daar nie is gelyk aan is nie. So ek gaan hierso sê plus 'n half maal 8 kwadraat, en aan die ander kant dieselfde, plus 'n half maal 8 kwadraat. Nou, weer eens die tip wat ek vir julle gegee het, ek kan klaar hierdie gaan oorskryf as x plus, ek weet die helfte van my B-waarde is net 4. Aan die ander kant kan jy dit net so in jou sakrekenaar indruk, maar dit gaan vir jou sê dit is minus 15 plus 4 kwadraat wat 16 is. Nou van hier af moet ek net vir x oplos. So x moet heeltemal alleen wees aan die linkerkant. Alles wat nie x is nie, vat ek stukkie vir stukkie oor. So die eerste ene is die kwadraat wat ek gaan oorvat. So om dit te doen, moet ek 'n vierkantswortel sit vir die ander kant. Baie belangrik, jy moet 'n plus minus daarin sit, want jy het jou eie vierkantswortel ingesit, hy was nie daar aan die begin nie. Baie mense verloor punte en dink hulle is die som perfek gedoen, maar as jy nie die plus minus daar het nie, verloor jy een van jou antwoorde en jy verloor baie punte. So, die volgende stap gaan dan wees plus minus, ons weet die vierkantswortel van 1 is net 1, en ek wil x alleen hê, so ek vat die 4 net oor. Nou moet jy net baie mooi kyk, ons moet nou split in twee antwoorde. So x is gelyk aan positief 1 minus 4, of x is gelyk aan negatief 1 minus 4. Ok, daar moet twee antwoorde wees, want ons gaan 'n actual antwoord kry. Ons gaan dit nie in wortelvorm los nie, ons gaan dit in die regte numeriese antwoord los. So vir hierdie som, x is gelyk aan minus 3, of x is gelyk aan minus 5. Daar is hy klaar, en ek het hom opgelos deur vierkantsvoltooiing. Kom ons doen gou nog ene. So hierdie ene is klaar in die formaat wat ek hom wil hê, met c aan die ander kant van die is gelyk aan. So ek kan dadelik hierso gaan sê x kwadraat plus 8x plus 'n half maal 8 kwadraat is gelyk aan minus 20 plus 'n half maal 8 kwadraat. Ek kan hierdie oorskryf as x plus 4 kwadraat, net soos die vorige som, maar nou hierso is hoekom ek julle hierdie voorbeeld wil wys. Hierdie is nou minus 20 plus 16, so dit gee vir my minus 4. Okay, ons like nog fine daarso, maar in die volgende stap, ek moet die kwadraat gaan oorvat, en dan kry ek, dit is plus minus die vierkantswortel van minus 4. Nou, baie groot rooi ligte moet aangaan, ek kan nie die vierkantswortel van minus 4 kry in gewone wiskunde nie, so jy mag hierso nou net skryf, geen oplossing. So die oomblik as jou sakrekenaar vir jou sê math error, dan skryf jy geen oplossing met hierdie tipe somme. Daar's hy. Hierso het ek dit opgelos, al het ek nie 'n antwoord gekry nie, is dit die antwoord wat vir jou volpunte gaan gee in die vraestel. Okay, om hierdie video af te eindig, gaan ons gou kyk na 'n moeiliker vlaksom, maar met 'n is gelyk aan. So wat verander en wat se stappe moet ek insit wat nie by die ander twee was nie. So, stap 1 is ek wil die 13 oorvat, maar ek mag ook nie 'n A-waarde hê wat nie 1 is nie. So ek gaan alles deel met minus 4. So kom ons kyk hoe dit lyk. So dit gaan x kwadraat wees. Hierdie gaan dan minus 3 op minus 4 x wees. Ek gaan daai oorvat, so dit is minus 13 op minus 4. Nou, as ek hierdie net bietjie beter laat lyk, dan gaan ek kan skryf, dit is x kwadraat plus 3 op 4x is gelyk aan 13 op 4. Nou kan ons oorgaan na stap 2 toe, want ons het nou stap 1 gedoen en ons het dit in die regte formaat gelos. So stap 2 gaan ek nou die helfte van die b-waarde by plus aan al twee kante. So 'n half maal 3 op 4 kwadraat, en dan aan die ander kant 'n half maal 3 op 4 kwadraat. Okay, stap 3
Ons kan dadelik oorgaan in die tip wat ek vir julle gegee het. So dit is x plus, daai gaan dan wees 3 op 8 kwadraat. So kyk, wat's my b-waarde? Ek vat sy teken en ek halveer hom net en ek sit dit in die hakie. Niks ander bewerkings of enigiets wat jy hoef te wys daarso nie. Aan die ander kant gaan ek dit net op my sakrekenaar insit. So dit gaan dan net vir my gee 9. Daar's hy. Nou kan ek gaan om x te probeer alleen kry hierso. So ek gaan sê x plus 3 op 8 is gelyk aan plus minus die vierkantswortel van, daai gaan jy net op jou sakrekenaar sit. En hy gaan vir jou sê dit is 217 op 64. Okay, so nou x is gelyk aan daai lelike getal. Nou kyk baie mooi hierso, 64 is actually 'n vierkantsgetal, so ek kan hom net gaan oorskryf as 'n 8 en daai is 217 en ek wil x alleen hê, so ek vat die 3 op 8 vat ek aan die kant toe. Nou, lees baie mooi wat hulle vir jou vra. As hulle vir jou vra om die antwoord in wortelvorm te los of eenvoudigste wortelvorm, dan gaan jou antwoord net wees x is gelyk aan kom ons skryf hom as die 8 daaronder plus minus wortel 217 minus 3. Kan ek sommer net een breek skryf en dit net so los vir hulle. So dit is as hulle vir my sê los dit in wortelvorm. Maar as hulle vir jou sê los dit in desimale vorm, gaan ek moet oorgaan en sê dit wil sê x is gelyk aan plus wortel 217 minus 3. So jy kan sien ek split nou in twee aparte somme, sodat ek op my sakrekenaar kan intik en die twee eintlike antwoorde kry. So hierdie een is dan die minus wortel wat ek gaan gebruik. Op 8 en hierdie een antwoord gaan dan wees 1.47 en die negatiewe antwoord gaan dan wees minus 2.22. As julle ek weet ons het oor baie gepraat in hierdie video en dit lyk na baie erge somme, maar as jy so 'n paar van hulle oefen en ek gaan nog 'n video opsit met oefeninge vir hierdie dat ons genoeg van hulle deurgaan, dan hoop ek jy kry jou punte vir hierdie deel van die werk. If this video helped you, please like and subscribe. JJ man.